Maar ons. Goed, baie dankie. Kom ons klap, terwyl die tegnologie nou reg gekom het, kom ons klap vir die personeel lekker hande. Die moeite, dis ongelooflik dit wat hulle gedoen het, ter wille van julle. Ek dink julle dit ervaar, virtueel, aanlyn, selfs die afgelope maand hier by die skool, selfs verlede Vrydag, toe dit 'n uitdaging vir ons hier was. Personeel, ek is baie trots op ons personeel. En ek sal hulle baie mis as ek eendag hier weggaan. Baie trots op hulle. Ek het vir die matrieks, het ek die boodskap gebring van vasbyt, as min tyd oor. En so 'n week verby gegaan, toe stap ek hier in die saal in en ek loop so saggies. Bof! En toe skrik hulle ook soos julle, want hulle het gesit en wag dat die lewe by hulle verby gaan. My boodskap vir oggend vir julle is, dat julle vandag en elke dag wat kom, voluit sal lewe. In Lukas 19 vers 5 sê die Here vir Saggeus, Saggeus kom af uit die boom, want ek moet vandag in jou huis thuis gaan. In vers 9 sê hy, daarop sê Jesus, vandag het daar redding vir hierdie huis gekom. Vir die misdadiger langsom aan die kruis sê die Here, vandag sal jy saam met my in die paradys wees. Die Here het vir vandag, vir die Israeliete ook, manne en kwartels gegee. Die wat mandjies by mekaar gemaak het, die goed het sleg geword. Die Here wil hê, hy wil jou gebruik vandag. Sy spens van liefde en genade is elke oggend vol. Jy hoef nie bekommerd te wees nie. Ek wil hê, dat julle nie soos die graad 12 sal wag, dat ek eers met julle moet kom gesels, dat julle voluit sal leef nie. Ek kry hierdie stukkie ook in die juig. Wat sê jy elke oggend vir jouself voor jy die dag begin? Moses sou gesê het, Here, as u nie self saam met ons gaan, of voor ons uitgaan nie, gaan ons nêrens heen nie. Die nie saam met ons hier na die skool toe vandag gekom het nie, wil ons nie gaan nie. Jakob sou sê, ek sou u net los, as u my seun. Josua sê, maar ek en my huis, ons sal die Here dien. Samuel sê, praat Here, u dienaar luister. Nehemia sê, die vreugde van die Here is my krag. David sê, die Here is my herder, niks sal my ontbreek nie. Salomo sê, vertrou op die Here met jou hele hart en steun nie op jou eie insig nie. Ken hom in al jou weë, dan sal hy jou paaie gelyk maak. Jesaja sê, laat skyn jou lig, vir jou het die lig gekom. Jeremia sê, die Here beplan voorspoed vir my en nie teenspoed nie. Jabes sê, stort u seën oor my uit, vergroot my grondgebied. En Sadrag, Mesag en Abednego sê, ons sal nie voor enige beeld neerbuig nie, maar ons sal die Here dien. Het al vir julle vertel van Daniel met sy vier vee, sy vriende, Sadrag, Mesag en Abednego. Hy het 'n venster gehad wat hy uitgekyk het in die rigting van Jerusalem. Hy het vasgehou aan dit wat vir hom kosbaar was. Hy het 'n voorneme gehad om 3 keer per dag te bid. Hy het vriende gehad waarmee hy saam kon bid. En hy het 'n verhouding met die Here gehad. Wat sê ons vanoggend? Miskien moet ons sê, soos die Here ons leer bid, Here, gee ons vandag ons daaglikse brood. Ons bevind ons nou op die vreemde terrein en te midde van die uitdagings het elkeen van julle die geleentheid om diep spore te trap. Jy eendag gaan terugkyk oor die jaar 2020, dan gaan jy vir jou kinders kan vertel dat jy deel daarvan was. En dit is wat die Here met jou gedoen het. Jy was sy instrument. Miskien wil die Here met hierdie COVID-19
gebruik om ons van ons trapmelings af te haal. Soos ek gebid het, want die Here wil Christus, die mense wil Christus sien en die liefde voel en het nie hoor nie. Soos ek gebid het, die Vaderhart, verlore seun, seker die mooiste gedeelte vir my in die Bybel, waar hy die verlore seun tegemoet hardloop en hom omhels en hom vergewe terwyl hy dit nie verdien nie. Miskien moet ek en jy dit ook gaan doen. Ons kom Vrydag met die ondersteuningsdienste, 'n sibbiedag wat ons blikkies kan bring vir hulle wat in hierdie tyd baie baie swaar kry. Dalk is daar van julle, dalk julle ouers, dalk het hulle hulle werk verloor. Maar wat ons wat bevoorreg is, ons dankbaarheid kan betoon, dat julle gaan nie betaal om die sibbies te dra nie, julle moet net nie bederfbare blikkie of kos bring. Daar is 'n behoeftige fonds. Personeel, een van die juffrouens het nou een oggend opgestaan en gesê sy kon nie slaap nie, dit plaar. Ons wat so bevoorreg is, kan ons nie bydra maak wat die behoeftige fonds aanbetref nie. Jy sal weet waar die Here jou wil gebruik. Sluit af met die laaste storiekie. Dis die verhaal van 'n vrou en haar dogter Cindy van Pietermaritzburg, by wie hulle op 'n manier betrokke is. Christenmense, brandarm en sieklik. Naaste skool was 'n moslemskool en as gevolg van hulle finansiële situasie het hulle nie 'n keuse gehad na watter skool Cindy sou kon gaan nie. Sy het van graad 8 daar skool gegaan. Enigste Christen tussen die honderde moslems. Paar maande gelede, aan die einde van haar graad 11 jaar, word Cindy as hoofdogter van haar skool verkies. Skool was eintlik in 'n penarie, want hulle moes in 'n hoofdogter ook iemand hê wat kan voortgaan met die moslem gebede. Toe kies hulle maar nog 'n hoofdogter, net om daar die pligte ook uit te voer. Kan ons ook kan sê, dat die ander leders en die mense rondom jou en jou onderwysers kon sien, dat Jesus in jou lewe is. Of gaan jy kyk na die golwe rondom die boot en sink? Of gaan jy fokus en opkyk en Jesus raak sien en sy wil soek en op hom fokus? Kom ons sluit die oë. Here, baie baie dankie dat ons hierdie kwartaal kon begin om te hoor dat U wil hê ons moet voluit leef. Maar dat U 'n jaloerse God is en daarom wil hê dat ons op U moet fokus. Want Here, U het alle mag in die hemel en op die aarde. En in U woord sê U 365 keer moenie bang wees nie, want ek is jou God. Niemand sal jou uit my hand uitruk nie. My gebed is, Here, dat U hierdie seuns en dogters en hierdie personeel in die holte van die hand sal hou en toe sal vou met U liefdevolle sorg. Ons bid dit om U naamsontwil. Amen. Sê vir julle baie sterkte. Dit gaan met julle goed gaan. Leef elke dag voluit. En weer eens die personeel, meneer Wilken, wat al die reëlings ook getref het. Baie trots op hulle. Baie, baie dankie. Meneer Wilken, meneer Fanny Mini wil net ook 'n woord met die kinders gesels en dan kan jy voortgaan. Baie dankie. Vergeet ek weer. Hy sê nogal vir my, jy moet onthou. Excuse.
Wat is snaakse tijd? Jullie zullen zien, ek het tot vanmorgen my cellfoon of ek op niks neer te sitte en dan doen ek nou die een sonde ding wat Tannie Christine net sal raas, ek haal my masker af, maar die naaste ou is daarom so 4 meter van my af, so ek dink ons is veilig vir nou, en as ek hoes, beloof ek sal weghardloop. Ek wil net vanoggend baie gewonder wat om te sê in 'n tyd soos die, maar ek dink dis toch goed dat ons van die ouerse kant af julle ietsie sê, en die Engelse woord resilience het by my opgekom, en die Afrikaans daarvoor, kijk julle ook die ou wat so met die baie haar in sy kop skud elke dag, o, hel, niemand kyk vir skalkie nie, o, heng, ok, daar lag een of twee, maar, veerkrachtigheid is die Afrikaanse woord wat julle nou vandag moet probeer onder. En hoekom ek daaroor iets wil sê, is, ons lewe in 'n baie, baie snaakse tyd. En op een of ander manier, sal ons met 'n bietjie anders dink oor alles. Ek sit verlede week in 'n vergadering en iemand praat van COVID-20. Ek dog eers, maar waar die ou, deur mekaar, toe kom ek agter nee, ons is besig met die strategie vir volgende jaar. Die realiteit daarvan is, dit is volgende jaar ook met ons. Dit gaan nie ophou nie. Nie oor ons nie daarvan hou nie. Die ding is hier om te bly en ons manier gaan moet verander. En wat ek eintlik wil sê vandag, daar is 'n mooi story. Nou, meneer Skalkedam, nou, julle soveel stories, maar ek moet maar nog 'n story vertel. Daar is die story, die Jode vertel die story van twee broers, wat saam op 'n plaas gebly het en die pa is oorlede. En hulle het saam geboer, en dit het baie goed met hulle gegaan, in so'n mate dat hulle elkeen hulle eie graan stoor gehad. En wat gebeur het, die een was getroud met 'n groot gesin, en die ander ou het nie 'n vrou gehad nie, hy was alleen. En die een wat nie getroud was nie, het na sy ouer broer gekyk, gedink, Jesus, maar, jy het mense om voor te sorg, en dis die reg dat ons hierdie oeste gelyk op verdeel, en dat ons evenveel kry nie. En elke aand as het donker is, dat hy na sy graanstoor toe gestap, en het hy sak koring oorgedra, na sy broers se stoor toe. Maar wat vir hom snaaks was, is hy het agtergekom, maar sy stoor raak nie leer nie, hy kan nie agterkom dat die goed wegraak nie. En een aand, terwyl hy besig is om sy koring oor te dra, te loop hy in sy broer vas, ook met 'n sak koring op sy rug. Want sy broer het gedink, weet jy wat, my broer het niemand om na hom te kyk as ek nie daar is nie. Hy is alleen, so miskien moet ek vir hom van my koring gee, so dat het is, as eendag as ek nie meer daar is nie, dat ek kan alright wees. En ek dink dis wat ek wil vandag vir julle sê oor veerkrachtigheid. Die siekte, en daar gaan baie goed oor gesê word, en ek dink julle is al 'n bietjie moeg daarvoor. Maar as jy vandag rondloop, na jou mate vir 'n lang tyd gesien het, hoor 'n bietjie of sy ma en pa nog gewerk het, hoor of hulle eet, want dis die probleem waarmee ons het, dis die groot krisis wat ons gaan moet hanteer in die tyd wat kom, en ek dink dis wat ons wil, en ek is bly oor die initiatief vir Vrydag wat kom, so as julle vandag in hierdie hele moeilikheid aan goed dink, kom ons wees daar vir mekaar, Jive is 'n ongelooflike gemeenskap, en ons moet na mekaar begin kyk, ek hou nie daarvan om woorde soos die Afrikaner kultuur te gebruik, want ek is baie bang dat die mense voel nie so lekker deel daarvan. Daarom sê ek hier waar ons in die JF is, ons gemeenskap, elkeen wat hier is, kom ons kyk na mekaar, maak seker dat die ou langs jou right is, maar vrou, dan is ek, moet ek sê, ek is baie trots op julle. Verlede week, soos julle agterkom, het julle sou Vrydag hier gewees, het julle seker baie opgewonde dat daarom nou 'n dag later is. Toe moet ons dit uitstel na vandag toe, waar een van julle mate siek geword het. En die persoon het COVID gekry, en ons het nou vandag, lyk het vir ons, die maatjies het dit nie gekry. Die ander deel van die story is, die persoon het saam met 'n onderwyser skool toe gery, langsam om of haar gesit, heel pad tot hier. Nou hulle sê, as een mens langer as 10 minute saam met iemand sit, is die kans baie goed leed gaan kry, jy is eintlik gewaarborg.
Die onderwijzer het dit nie gekry. En die enigste gevolgtrekking wat ons kan maken is dat die persoon sy masker gedra, en dat ons veilig is. En dis die geheim. Hierdie gogga wat met ons te doen het, jy het nou gehoor, oom Piet het vir julle boodskappe gestuur, moet nie vrees bevangen raak vir elke ding om jou nie. Ons moet seker goed doen, maar die wet sê, ons moet hulle doen, en daarom bly ons gehoorsaam aan wat die wet sê. Maar op die ouwe end is jy jou deel gaan doen, en jy gaan luister na die reels van die maskers nie goed, dan gaan ons die moeilikheid heen, en ons gaan nie deurgaan. En wie julle wat, voor die einde van die jaar, gaan ons julle ook vir 14 dae huis toe stuur, want dan gaan die maters te wees seker raak, en dan gaan ons weer aangaan daarna. En dis regtig nie die einde van die wêreld nie. Statisties, die ouens wat ernstig siek raak, is regtig baie min. So tussen 150 en 250 uit 100.000. Nou niemand van ons weet nie, ek is ook nou al ouer, as dit my tref, mens weet nooit. Dan weet jy maar net sorg dat jou saak reg. Maar ons kan nie ophou lewe nie. So in terme van veerkragtigheid wat ons wil vra, asseblief, kom ons kyk na mekaar. In hierdie tyd, kom ons maak seker, dat die ou om jou alright is, en dat daar met hom, dat hy genoeg het om te eet. Dan een laaste ding, ek wou nou, maar gelukkig is die persoon nie hier nie, en ek het nie vir haar of haar ma of pa gevra nie, so ek kan nie eigenlijk. Een van julle maters het ook die gogga gehad. Nou hoor ek een ding van stigma, en ek wou eindelijk die kind vandag op haar afstap voor julle allemaal na drukkie gee. Bloot dat jy moet achterkom, hierdie is nie melaatsheid nie, blief kan ons dit net nie onder julle kry nie, want dit sou 'n verkeerde ding is. As jy die siekte kry en jy word positief getoets, 7 dae na die tyd, kan jy eintlik nie meer jou maters aansteek. 10 dae amper definitief nie, en toe maak die slim mense dit 14 dae om net mooi 100% seker te wees. So asseblief, as daar ouens terugkom, moet nou nie daai arme mense soos een melaatse behandel, hy is regtig alright. Die teendeel van dit wil ek ook net sê, asseblief, as jy dit nou gaan kry, en jylle ouens is gesond, jylle gaan waarschijnlijk haar deur flout, as waar niks is. En jy kom nou terug, en jy weet nou, okay, ek is nou alright, moet nie Superman wees. Want as jy nou jou maaikies druk, en jou meisies soet, en al die moeilike dinge, wat teen ons beklei, dan raak jy die superdraar, na allemaal verder toe. So ons moet probeer aanhou, en kyk, dat ons hierdie ding so stadig as moontlik deurgaan, dat ons kyk of ons hier aan die einde van die jaar kan kom. Daar is een storiekie op TV, die van die prokureursfirma Hans, die ou oom, sy naam is Hans, en die einde van sy vergadering is altyd sê, kom ons gaan wen. Weet nie wie van julle dit kyk, maar wat julle het sulke va-uitdrukking vermoeg. Maar ek wil amper vir julle sê, kom ons gaan uit, vat die geleentheid. Ons het 'n kans met julle ouens gevat. Die ander graad 10 is hier nie skool. Om die waar sê, in Suid-Afrika is daar min graad 10, byvoorbeeld, en 11, ek weet as het klomp wat vir my loer hier op die kamera. Maar gebruik die geleentheid, want ons vat die risiko vir die eenvoudige rede, want daar is vir jou een toekoms. En ons kry deur dit te doen, iets reg om vir jou geleentheid te skep, dat in 'n moeilike tyd wat kom, mense praat van 'n resessie en al die goed, en ek dink is verkeerd om julle bang te praat, dis nie wat ons wil doen, maar geleenthede gaan min raak, wêreldwyd. Jy gaan nie meer op 'n vliegtuig gaan spring en sommer net Kanada toe gaan, en daar gaan vir jou werkie wees, want Kanada gaan sukkel met dieselfde moeilikheid as ons, of waar ook al. So asseblief, ons vat die geleentheid, gee dit vir julle, werk hard, dit gaan onderbreek word, so maak seker dat die tyd wat ons het, dat julle alles gryp en soveel as moontlik van die inligting by mekaar kry. Onderwysers gaan vir julle na die aftyd iets gee om te doen, doen dit. Of julle nou wil weet of nie, julle is nou skielik groot, want jy moet nou verantwoordelikheid vat vir jou eie moeilikheid. En dis die enigste manier waarop jy toekoms gaan hê. En ons weet elkeen van julle het 'n kans op 'n goeie toekoms. Ons glo dit. Asseblief gryp dit, geniet dit, en ja, onthou net oor 10 jaar gaan jy terugkyk en dan gaan jy sê, ek het die wêreldpandemie oorleef. Ek het vir meneer Skalk gesê, omdat ek hier een bord opsit, en elke ou wat die siekte gehad het, sy naam opsit, so lag hy vir my te sê, nee, daar gaan te veel wees. So ja, ek hou van daai ingesteldheid. Maar jy gaan deel daarvan wees, jy gaan een story hê om te vertel. Maar sorg net dat jy werk ook het, gebruik die geleende, sterk dele. O ja, dit is goed. O ja.
amper vleek nou met al die goed weg. Nou maar. Ratins en Els, ek wil vra, net voordat ek dan die Christine aan julle aan die woord stel, ek wil vra dat ons nou register sal neem in die klasse asseblief. So al die registerpersoneel wat nou by die klasse is, het sy op die Jive app van die afwesighede, of op 'n papiertjie wat julle gou moet aflaai, gaan kry by Tannie Anja daarvoor, as jy 'n kind gou moet stuur om hom in te vul, maar kan ons gou asseblief die afwesighede hanteer in die klasse, dat ons net seker maak, as ons moet leders opvolg wat nie daar is vandag nie. So kom ons doen afwesighede, en terwyl julle dit doen, stel ek dan so lank vir die kinders voor aan Tannie Christine, sy is deel van ons BL, en sy is 'n baie slim tannie as dit kom by hierdie higiëne en die skoonmaak en alles, en dis deel van julle opleiding vandag. Ek het baie by haar geleer hoe was 'n mens regtig hande. So sy gaan weer vir julle dit wys en die kontaminering wat kan plaasvind, en hoekom het belangrik is dat ons by al hierdie verskillende reëls moet bly. So Tannie Christine, baie welkom. Jy kan so lank vir ons hierna toe staan, baie dankie. Goed, ek hoop almal is klaar. Goeiemôre julle. Dit is baie baie groot voorreg om hier te kan wees vandag. Wat is die woord wat meer gebruik word as ek mis my skool en my maatjies? COVID-19 of corona. Goed, kom ons almal rol ons oë, kyk vir die maatjie langs jou en sê ag, al nie weer nie. Dis holrigery. Kyk vir jou maatjie, sê vir hom. Wie dra kontaklense? Jy mag jou oë tweede keer rol om jou kontaklense in jou brein te gaan haal. OK, slegte emosies uit die pad uit, bietjie van die frustrasie ontslaa geraak. Wat ek vandag vir julle sê is net riglyne. Dis nie reëls wat jy kan kyk hoe ver kan ek hierdie reël druk voordat juffrou Strydom my uitvang nie. Dis basiese riglyne. Riglyne net vir jouself. En pas dit toe op die manier wat dit in jou leefstyl en in jou huis pas, en hier by die skool. Ek gee hierdie riglyne sodat jy jouself kan veilig hou, maar meer as dit, dis om daai hoë risiko pasiënte, jou ouma met diabetes en hoë bloeddruk, of jou pa met sy swart longe of longfunksies, dis om hulle te beskerm, want dis hulle wat in die ICU gaan lê, en dis daar waar die probleem lê. Die land het nie genoeg ventilators en opgeleide personeel om na daai mense te kyk nie.
Ons wil hulle uitsprei, sodat daar genoeg tyd is om vir elkeen die kans te gee om 'n ventilator te kry, of om 'n personeel het langs die bed te kry wat hulle versorg. Dis wat voor hierdie riglyne is. Julle het nou gehoor, ek is Christine, ek is 'n mama hier by die skool, maar ek het verpleging gestudeer in die 1900s, 1990 tot 1993 het ek verpleging gestudeer, en in 95 het ek in Stellenbosch ICU verder gestudeer. Ek werk al van 94 af in ICU, dis 'n hele klomp jaar om blootgestel te word aan organismes wat ek nie wil huis toe bring nie, wat ek nie my kinders mee wil besmet nie. So my leefstyl het geword, hoe kan ek myself en my gesin beskerm? En vandag wil ek julle elkeen die kans gee om by my te leer, sodat julle ook julleself kan veilig hou. Die probleem wat ons in die gesig staar, is dat COVID-19 hoogs aansteeklik is. En in die volgende paar maande is die kans so goed, dat elkeen van ons gaan siek raak. Maar ek wil vir julle die kans gee om daai mense 'n fighting chance te gee op 'n ventilator. Kom ons begin by die begin. Handhaaf 'n gesonde leefstyl deur jou immuunstelsel al die moontlike kansse te gee om jou self te beskerm teen die infeksie deur te sorg dat jy genoeg water drink. Die riglyn is 300 ml water vir elke 10 kg liggaamsgewig. Met ander woorde, as ek 50 weeg, dan moet ek 1.5 liter water per dag drink. As jy gedehydreerd is, onderdruk dit jou immuunstelsel. Slaap genoeg. Verlaag jou koolhidrate, suiker en suiwelinname. Eet genoeg groente en vrugte. En met die winter op hande, bly warm genoeg, want as jou liggaamstemperatuur daal, plaas dit jou immuunstelsel onder druk. Dis al die goed wat julle reeds weet. Julle het dit geleer van laerskooldae af, maar nou moet julle dit toepas. Ek gaan julle nou wys hoe om jou hande te was. Want die standaard manier is net om jou hande paar keer in die rondte te wryf, af te spoel en partykeer sommer net aan jou broek af te wryf. Ek gaan nou vir julle wys, ek gebruik swart verf om vir julle sigbaar te wys wat maak jy met die seep. So jy wryf dit eerstens tussen jou hande, sodat dit mooi versprei. Dan wryf ek die agterkant van my hand, maar ek gebruik my duim om die kant van my hand en my pinkie ook te wryf. Selfde aan die ander kant. Dan tussen my vingers, ek wryf my vingers teen mekaar. My duime het nog nie 'n beurt gehad nie, so ek rol my duim in my hand, en in my ander hand. Kyk, my vingerpunte is nog vuil. So ek wryf my twee vingers teen my vingers en teen die handpalm agter, sodat hulle mooi skoon kom. Nou vat ek my naels en ek krap die verf basies onder my naels in. Ook die ander kant. En om my hand. En dan is jou hande regtig skoon. Die proses moet omtrent 20 sekondes neem. Daarna wryf jy jou hande droog met 'n handdoekie, sodat jy al die laaste bietjie virusse wat moontlik op jou hande kan agterbly, ook afwryf. Dis baie, baie belangrik om my hande reg te was. Met wat moet ek my hande was? Met doodgewone seep en water. Nie antiseptiese seep nie. Want as jy antiseptiese seep elke keer gebruik, verminder jy die normale flora op jou hand wat jou vel moet beskerm. Dit doodgewone seep by die huis en water. Hoekom moet ek my hande was as hulle reeds skoon lyk? In die proses spoel ek 'n klomp virusse van my hande af. Ons noem dit 'n virale lading wat ons verminder. Ek kan dit so verduidelik. As jy in jou huis sit en iemand storm by die deur in, net een gewapende persoon, het ek 'n kans om teen hom terug te vleg. Maar as daar 100 mense skielik in my huis instorm, het jy nie 'n kans nie. Dieselfde doen jy met jou hande. Jy spoel die volume virusse af van jou hand, sodat jou immuunstelsel 'n kans het om terug te beklei. Wanneer was ek my hande? Ek was my hande voordat ek kos maak of voordat ek eet. Voordat ek aan my gesig vat of my masker hanteer. Nadat jy buite was,
en nadat jy genees, gehoes of jou vuil masker afgehaal het. Met ander woorde, voordat jy eet, of voordat jy aan jou gezicht of jou masker vat. Nadat jy buiten was, gehoes, genees of jou masker gedraaid. En natuurlijk, nadat jy die toilet gebruik het. So terloops, COVID-19 is teenwoordig in stoelgang, so dis een slim plan om die toiletdeksel toe te maak voor jy spoel, om die verspreiding van waterdruppels vol virusse te voorkom. Antiseptiese vloeistof, of sanitizer soos jy dit ken, is net een noodhulp, wanneer jy nie jou handen kan was nie. So wat jy doen, jy spuit vir jouself genoeg vloeistof in jou handen. Jy wryf jou vingerpunte in die vloeistof sodat dit onder jou naels ingaan. Gooi oor na jou ander hand, doen dit dieselfde. En daarna sit dieselfde as hande was. Versprei dit oor jou hande, die agterkant van jou hand, plus die kant van jou pinkie, die ander kant, oor tussen jou vingers, onder jou tussen die vingers, die vingerpunte, jou duime en dan om jou hand. En onthou, jou hand moet nat wees as jy klaar is, want deur droë hande teen mekaar te wryf help niks nie. Jy het daai alkohol nodig om die virusse dood te maak. Wat ek dan doen, is die laaste bietjie alkohol wryf ek sommer aan my arms af, want hier waar ek gesit en skryf het, weet ek nie wie het wat gedoen op hierdie blad nie. Wie het gehoes, wie het genies. So ek wryf sommer my arms ook af, en dan weet ek my hande is skoon. Het is baie belangrijk om makroskopies jou handen skoon te maak en die riglyne te volg. Natuurlijk moet jy dink oor wat het ek laas met my handen gedoen. Waar het ek gevat? Het ek aan die reling gevat toe ek afgestap het? Het ek aan een blad gevat voordat ek met my neus hanteer? So dink oor wat jy doen. Het is in jou handen om jou gezond te hou, letterlijk. Ek dink dis een mooie visuele voorstelling van hoekom dit nodig is om ver genoeg uit mekaar uit te staan. Het is so belangrijk om 2 meter, tussen 1,5 en 2 meter uit mekaar uit te staan. Maak soos Michelangelo, as jy jou hand hou en jou maaikie hou sy hand, dis hoe ver ons uit mekaar uit moet staan. Het is heel wat verder as wat jy dink. Hier is nog een video om te wys hoe belangrijk dit is om uit mekaar uit te staan.
Praat terwijl die video speel, dat die klasse ook kan hoor. Goed, niks hiervan is om julle angstig en bevrees te maak nie. Het is regtig net om julle te verduidelik hoekom dit so belangrijk is om een masker te dra en sociale afstand te bou. My siening omtrent die dra van een masker. Ek dra nie een masker in die publiek vir myself nie, maar vir jou. Want ek beskerm jou en jy beskerm my.
Ek is ingelig genoeg om te weet dat ek asymptomaties kan wees, maar steeds die virus kan oordra. Ek voel nie dat die regering my beheer nie, eerder dat ek bydra tot die samelewing en die welsyn van ander. Ek leef nie in vrees vir die virus nie, maar wil graag deel wees van die oplossing en nie die probleem nie. Die wêreld draai nie om my nie, dit gaan nie net om my gemak nie. Kan jy dink, as ons allemaal net 'n klein bietjie konsidererend sou wees teenoor mekaar, hoe anders die wêreld sou wees? Deur 'n masker te dra, maak dit my nie bang, dom of gebreinspoel nie. Dit maak van my iemand wat omgee, en is dit nie waarvoor JF staan nie. Om 'n masker te dra, is daar 'n paar basiese riglyne. Of hy toutjies het en of hy rekkies het, die beginsels is dieselfde. Die buitekant van die masker, hierdie deel waardeur ek asemhaal, word gesien as gekontamineer. Dit word gesien as dele wat moontlike virusse op kan hê. So ek vat nie aan hierdie deel om te trek of te fiddel aan my masker nie. Ek gebruik die toutjies en ek trek die toutjies tot daar waar hy gemaklik is. Ek maak hom vas aan die bokant van my kop en dan aan die onderkant en dieselfde geld as ek hom losmaak. Want sou ek hom eerste bo losmaak, wat gebeur, is hy sak en ons sê mos nou, hier is moontlike virusse. Nou lê dit op my hemp. Vanaand trek ek my hemp bo oor my kop. Dan trek ek al die moontlike kontaminante bo oor my gesig, bo oor my oë, neus, al hierdie areas waar die virus kan inkom en my kan siek maak. So wanneer ek my masker afhaal, maak ek eerste die onderste toutjies los en dan daarna die boonste toutjies. En dan hanteer ek hom deur te dra en te vat aan die toue of aan die rekkies. As dit pause is, dan kan jy net 'n A4 bladsy vat, hom dubbel vou en jou masker binne in hom sit. Jy vou hom toe, jy sit hom langs jou op die grond neer en jy eet jou broodjie. Of jy was eers jou hande en dan eet jy jou broodjie. As jy hom aansit, selfe storie, haal hom uit die papier, sit hom aan en was dan jou hande, want jy weet nie wat jy gevat wat moontlik virusse kan hê nie. Vanaand as jy by die huis kom, haal jy hom af, jy hanteer hom aan sy toutjies of rekkies, jy gooi hom direk in seepwater of in die wasmasjien en jy was hom elke dag en jy stryk hom. Jy was hom om die virale lading te verminder en jy stryk hom om seker te maak dat die virus wat moontlik oor kon bly, doodgebrand word. Want dan weet jy, môre as jy hom opsit, maak jy jouself nie siek nie. Is dit duidelik? Goed. Net uit my eie ondervinding uit, aan die begin as 'n mens 'n masker dra, dis baie groot 'n kognitiewe ding, met ander woorde is baie groot in jou kop. So sit hom op, haal 'n paar slae asem en sê vir jouself, ek kan asem kry. Dit is nie so erg nie, want dit is nie erg nie. Kom net in jou kop by daai ding verby van dit is erg. As jy 'n bril dra, die enigste ding wat ek regtig gevind het wat effektief is, is wanneer die temperatuur so baie verskil soos nou in die winter, is jou bril raak nie regtig gewoond nie. As dit warmer is, raak jou bril gewoond aan daai temperature, dan waas hy my nie op nie. Is in die winter, jy wil basies hierdie driehoekie wat gemaak word tussen jou neus, die masker en jou wangbeen. Jy wil dit toemaak. So wat jy doen, is jy vat 'n tissue en jy vou hom lank. Dan sit jy hom bo oor jou neusbrug en jy vou hom op sodat hy hierdie driehoekie dig seel. As jou ma die minste kan naaldwerk doen, is laat sy vir jou 'n stukkie ekstra lap inwerk met 'n stukkie of bloemiste lint of 'n pypskoonmaker. Laat jy daai stukkie metaal net kan gebruik om te vou om jou neus en om jou wang, sodat hierdie gaatjie so klein as moontlik is en dan die tissue by, sodat jy daai lug vloei keer, dan waas om jou bril nie op nie. Ek hoop dit help vir julle.
Net so paar tongenietjies, bietjie ligter opmerkings oor jou masker, maar dit is belangrijk. Jou masker hanteer jy soos jou onderklere. Jy leen dit nie uit nie, en jy ruil dit nie om met 'n maaikie nie. Dit moet styf, maar gemakkelijk pas. Maak seker, dis skoon en gewas elke dag. Dra die regte kant na binnen. As daar gate in is, gooi hom weg. Moenie met dit vul nie, vooral nie in die publiek nie. Omgevingshygiëne. Hierdie is net so belangrijk soos om jou hande te was. Want as ek my hande gewas het na pauze, en my hande is skoon, ek het gesaniteer as ek by die klas inkom, weet ek nie wat op my tafel aangaan nie. Ek weet nie of die vorige persoon wat by my tafel gesit het, dalk sy masker afgetrek het en genies het in die proses nie. Of aan sy neus gevryf het en dan aan die tafel gevat het nie. Ons noem dit kruiskontaminasie. Nou as ek net hier handskoen kan uitkry. So my hand is nou teoreties skoon. Sien? Maar nou het iemand gegaan en hy het genies op die tafel. Ek druk op die tafel daar waar die vorige ou genies het. En nou het ek virusse aan my hand. Ek haal my selfoon uit my sak uit. Ek tik gou-gou 'n boodskap vir my ma. En dan lyk my telefoon so. Virusse. Nou druk ek hierdie selfde telefoon in my sak waar my tissues is. Nou haal ek my tissue uit om my neus mee te blaas. En dit noem ons kruiskontaminasie. So wanneer jy met jou hande aan 'n plek raak, besef net, hulle kan moontlik gekontamineer wees. En maak seker, jy was of saniteer jou hande genoeg. So wat ek sê, is dink oor wat jy doen. Dink oor hoe gereeld jy jou hande was. En was jou hande. Jy het uiteindelik die dag by skool oorleef. Jy het jou hande skurf gewas en jy het jou masker reg gedra. Hoe gaan jy sorg dat jy nie per ongeluk van hierdie virusse na jou huis toe vat nie? Die eerste ding wat ek doen is ek maak 'n verdunning van jik en water aan. 1 liter jik op 20 ml, dis 4 teelepels. Ek praat deur mekaar. 1 liter water op 20 ml jik of 4 teelepels jik. So 1 liter tot 20 ml. Jy maak 'n verdunning aan en jy sit dit in 'n spuitbottel. Dan kan jy besluit hoe belangrik is dit om jou gesin en jou huis veilig te hou. Want jy wil jou immuunsysteem nog steeds blootstel aan virusse, net nie aan die gevaarlikes daar buite nie. So ek trek my skoene uit en ek spuit my skoensole af en ek los hulle net daar in die garage. Dan stap ek in die huis in. Ek spuit alles wat ek gebruik het, my penne, my sakrekenaar, my selfoon. Ek spuit bietjie van die water op 'n tissue of enige lappie, vryf alles mooi af, stap in die kamer in, ek trek my klere alles uit, en ek stort, want hier is een foto, ek gaan gewag vir my foto, hier is een foto van 'n verpleegster, oeh, my video, ek het my video gemis, hierdie is een persoon, wat hulle net een persoon in 10 persone die hande van gesmeer het, met hande room, en dan daai fluoresend lig, en kyk hoe hy almal gekontamineer. Net een ou het van daai hande room op sy hande gehad, en aan die einde van 'n uur is dit hoe almal sy hande gelyk het, of gesigte. So dis wat ons bedoel met kruiskontaminasie. Een ou wat nie sy hande was nie, en wat gekontamineerde hande het, en aan die einde het almal iets daarvan op. Goed. Hier is 'n foto van 'n verpleegsterkie wat gewerk het en toe met fluoresend lig het hulle na die tyd gaan kyk. En julle kan sien dat haar masker hierdie voorkant is baie vuil. Maar kyk, hier op haar neus en op haar voorkop en hier oor haar bors is daar ook virale lading druppeltjies. So dis hoekom ek my klere uittrek as ek by die huis kom. Ek trek dit dadelik uit en dan gaan bad ek om seker te maak dat oral alles skoon is.
Daai klere word net so in die wasmasjien gegooi en gewas. Elke dag was jy jou skoolklere. Of jy moet hulle in die son laat hang vir die volgende dag. Want sonlig, daai fluoresent lig, laat die virus ook doodgaan. So was jou klere wat jy vandag aangehad het, of hang het in die son. Maar jy kan nie twee dae na mekaar dieselfde klere dra nie. As jy dit alles gedoen het, is jy reg om net normaal voort te gaan in jou huis. Jyf se leerling is vir ons as BL so belangrik. So ek pleit by julle, leef gesond en bly gesond. Was jou hande. Dra jou masker. Jou masker sit bo op jou neus tot onder jou kin. Hy bedek al die areas waardeur ek asemhaal. Sien hoe die kontaminante aan jou hande sit soos hierdie swart verf. En was weer eens jou hande. In Suid-Korea was die 31ste patiënt wat met COVID-19 geïnfekteer was, die rede dat duisende mense siek geword het en dood gegaan het, want sy het nie by die riglyne gehou nie. So kies. Kies of jy verantwoordelik is en die regte doen, ding doen, en kies of jy patiënt nummer 31 gaan wees. Ek doen 'n beroep op jou om namens my en al my ICU-kollega's te help om jou hande skoon te was, jou masker reg te dra, sosiale afstand te behou en die skoolomgewing skoon te hou. Ten slotte, is daar hierdie geruststelling vir die van ons wat in 'n almagtige God glo. Hy sê in Josua 1 vers 19, het ek jou nie beveel nie, wees sterk en volmoed, wees nie bevrees of verskrik nie. Ek wil hierdie herhaal, want ek dink die sosiale media klits vrees op, en dis nie nodig nie. Wees sterk en volmoed. Wees nie bevrees of verskrik nie, want die Here jou God is met jou, oral waar jy gaan. Ek vra dat julle sal veilig bly, en ek vra dat julle mekaar op 'n mooi manier sal help, as een vergeet om sy masker reg te dra, of ver genoeg uit mekaar uit te staan, want hierdie alles is nuwe goed. Bly veilig. Kom maar daar in die klas, kom ons klap vir Tannie Christine, lekker hande, ons sê vir haar baie, baie dankie, vir die moeite wat sy gedoen het, en soos ek gesê, ek moes julle gesê, jy het nie geweet, jy moet daar nou so was nie, jy gaan dalk na 2 jaar nie meer hande heen nie, so, jy gaan, ja, krip nou sê, juffrou, hierdie ding hang sleg om my oor, jy hang op nog al, daar is dit, dis beter, goed, ek gaan vir juffrou stryd om nou kans gee, sy gaan nou, ons gaan nou in die klasse daai papiere begin uitdeel op haar, wanneer sy sê ons gaan dit doen en dat gaan saam deur dit gaan werk asseblief, we moet nog steeds nie die boksies wat jy ontvang het met al die inligting en die maskers daarop uitdeel nie, soos dat sy saam met die kinders gaan werk, gaan die uitdeel, en dan gaan die kinders saam met haar na die aantekeninge kyk wat ons vir hulle gaan gee asseblief. So juffrou Strydom, baie dankie. Baie dankie meneer, ek wil toch hê, toch vra, ek glo allemaal hoor my, toch vra dat julle allemaal in die klasse net oomblik opstaan en 'n bene rek en dan gaan ons aan terwyl ek hier gereed maak. Baie dankie. En ek kom hier vas sit. Bly werk. Die wat? Ok. Skalk is die dan reg. Ek kom liever waar moet ek kom sit. So. Jy sal vir my sê wanneer is ons reg. Baie dankie, julle kan maar sit. Ek
Ek glo almal is nou rustig weer. Ek het bene gerek. Julle het ons nou lanklaas gesit. Of hoe? Net gelê by die huis. Van my kant af ook aan al die graad 11s en 10s baie welkom terug. Ons staan voor groot uitdagings, maar ek wil vir julle sê, die matriek het so mooi saamgewerk en dat dit vir my moed gee. Wat ons nou wel moet onthou is dat daar nou amper 500 leerders meer by die skool is en daarom sal ons die reëls nog beter moet toepas. Nou, ek wil met julle praat oor die gedragskode en die netheid. Julle het al reeds nou baie gehoor, van dit gaan ek herhaal, juist omdat dit so verskriklik belangrik is. Nou, ek het gesê die matriek het my trots gemaakt die afgelope maand wat hulle hier is, deur hulle optrede, hulle was gehoorsaam, hulle het geluister, en net soos wat ons in die verlede trots kon wees op ons leerders, dat hulle by ons reels hou. Ja, daar is een of twee wat ons nou maar weer een bykie in die bek gerit moet word, maar regtig, ek dink julle besef hoe belangrik dit is, dat ons nou moet fokus op dit wat belangrik is, en dat die klein jakkelsies nie ons tyd kan steel nie. Want tyd is min, julle het gehoor nou ook wat meneer Malherbe sê, die tyd vir ons akademie is bitter min hierdie res van die jaar. En daarom kan ons nie ons tyd spandeer aan onbelangrike goed nie. Daarom vraag ek vir julle bly, asseblief by die reëls. Julle ken die reëls, geen reël het verander by hierdie skool nie. Al reël wat drie goed wat bygekom het is, sosiale afstand, maskers en hande was. Saniteer, dit is wat bygekom het. Die reëls het geensins verander nie. So baie dankie dat ek op julle kan staatmaak, meer as ooit kan staatmaak op julle samenwerking. Het is regtig vir my een aanpassing om nie julle gesigte te kan lees wanneer ek met julle praat nie. Net uit het dan die Christine grappie maak ook oor die maskers waarin jy nie moet virrel nie. Toe wonder ek of weet jy nou hier binnen in jou gelag, want ek kan jou nie sien lag nie. So ons sal met ons oë moet praat. Maar kom ons kom by die ernstige dinge. Baie belangrik, eerste plek, julle het nou al gesien op julle COVID-app, wat symptome vir jou wys jy siek. Nou, van hierdie symptome is nie noodwendig dat jy die COVID het nie, maar het kan een aanduiding wees. En daarom moet julle asseblief verstaan, dat die proses by die hekke gaan oor sifting. Dit gaan nie oor om jou uit te vang nie. Dit gaan nie oor om te kyk, nou wie het nou die COVID, dat ek hom bykie kan uithaal nie. Jy het gehoor ook meneer Minnie sê, van die stigmatisering. Ons mag geen mens veroordeel of oordeel, omdat hy siek is nie. So daarom vraag ek vir jou baie, baie belangrik, jy gaan nou binnen hierdie volgende dag of twee, gaan jy leer precies wat die symptome is op daardie app. En daarom vraag ek vir jou, as jy drie van daai goed in die oggend voordat jy skool toe kom nog by jou huis is, voel of beleef, moet asseblief nie skool toe kom nie. Dis vir my baie belangrik dat jy dit sal verstaan, drie vir hulle. Want as ons hier kom en jy het hom ingevul en ons sien jy het drie gemerk, dan gaan ons jou in elk geval net direk huis toe stuur. Want ons mag mekaar nie in gevaar stel nie. Dit is hoe ernstig dit is. So, ek doen een beroep daar op julle. So die belangrike goed is, symptome, hoë koors, bokant 38. Nou dit sal ons by die hekke vir julle kan oor inlig. Dan gaan jy net een bykie een kant staan vir 5 minute, 10 minute en ons gaan jou koors weer meet. Indien jou koers nie afgekom het nie, dan sal een personeel het jou vergesel na die isolasiekamer. Die isolasiekamer is hier langs sy kantoor, meneer Van Sylse kantoor,
direct langs sy kantoor, en dan zal die onderwijzer van mevrouw Schoeman in die, in die afrolkamer laat weet, jy is daar. Sy laat weet my en ek of meneer Malherbe sal jou ouers skakel om jou te kom haal. Ook wanneer jy nou meer as drie van die of drie en meer van die goed gemerk het. Dus kom, jy kom nie skool toe as jy drie goed ja kan sê nie. As jy seer keel het en jy haal moeilik asem en jy het een hoorige koers of jy het diarree, dan bly jy asseblief by die huis. Jou ouers skakel net dadelijk die graad hoof. Maar as kom terug by die isolatiekamer, so dan gaan jy isolatiekamer toe, jy gaan daar sit, ontskakel jou ouders, en jou ouders sal precies dan instructie kry oor hoe om die gronde te betree. Hulle gaan skakel terug kantoor toe, wanneer hulle by die teerbladhek is, hulle ry in, hulle sal sien daar is 'n isolatiekamer bord op, hier langs die afdakke, hier achter die saal, en dan ry hulle om tot daar achter by oom Jap se kantoor. Dan sal jy geroep word uit die isolatiekamer, jou ouders mag nie uit die motor uitklim nie. Ons roep jou uit die isolatiekamer, jy gaan daar inligtingstuk kry, wat jy vir jou ouders kan gee, wat is die prosedure vorentoe. Dit is in elk geval op die D6 en oorals, jylle moet asseblief ingelig wees oor die goed. En dan gaan jy skoolterrein verlaat, en dan, ek gaan nie nou die besonderhede daar bespreek nie. So, daar gaan jy ook een vorm invul, wat jy dan daar laat lê met jou eie pen asseblief. Goed, ek praat nou so half uit my kop uit, ek is nou nie meer heeltemal op my lys nie. Wat vir ons nou hier baie belangrik is, is jou dagelikse veiligheidsmaatreels. Jylle sal net nou elkeen een masker ontvang, en waarop die skoolse logo is, en jy kry 'n tweede masker, wat hier die departement onderwijs voorsien is, en jy moet asseblief jou maskers merk. Jy het gehoor, ons mag dit nie uitruil nie, jy mag nie aan 'n ou se masker dra nie, net soos wat, ja, goed, ek sal net nou by die ander een kom. Jy kan 'n extra masker koop deur Carry App. Wat hierdie dagelikse veiligheidsmaatreels aanbetref, is ons baie streng oor, en jy sal nou jou selfdissipline moet toon. Jy sal moet besef, dit is jou verantwoordelikheid. En soos wat ons waardes geleer het deur jou hele skoolloopbaan en by jou ouers het jy dit geleer, nou sal 'n mens ook sien hoeveel van daai waardes het jy jou eie gemaak. So ek doen 'n beroep daaroor, ook konsiderasie. Daai konsiderasie van ek konsidereer die persoon met wie ek praat, ek staan 'n afstand van hom af, ek het my masker op. Dit bring my by die sosiale distansiering. Julle weet reeds, 'n minimum van 1,5. Nou, die maklikste manier is, jy staan, en dis dit. As jy jou ou raak klap, dan is hy te naby aan jou. Goed, julle my gehoor. Ek weet nie of ek nou op die skerm was nie, maar in elk geval. Ook tydens klaswisseling, julle sal sien daar strepe op die stoepe gemerk, soos wat julle vanoggend gesien het by die ingange ook, en dit is jou merk. Nou, ons het vir die personeel gevra om julle dadelijk in die klasse te laat ingaan, dat daar nie opeenhoping op die stoepe is nie. Ek wil net gou-gou nog ietsie hier sê wat ek nou baie oor gedink het, en dit is wanneer jy nou sit en eet pauze, jy het nou jou masker afgehaal, in die papier gesit en sovoorts, dan gaan jy sonder jou masker wees. Nee, jy eet mos nou nie met jou masker nie. Dan wil ek vir julle vra, bly 2 meter van mekaar af, totdat jy weer jou masker opsit. Dis daai extra veiligheid wat ek vra, dat ons asseblief moet nakom. Baie dankie, ek weet julle gaan saamwerk, want niemand van ons wil siek word nie. Goed, dan die bekamping van die verspreiding, ons het reeds gesê, geen uitruiling van maskers, was jou hande gereeld en deeglik, nies en hoes in jou elmboog of 'n sneesdoekie,
Ontsmet jou handen bij elke klaskamer. Dus jij is welkom om jou eie oppervlak ontsmetmiddel saam te brengen. En jou eie rol toiletpapier of handdoekpapier, sou jy jou eie werksoppervlak elke keer wil skoonmaak as jy in die klas inkom. Jy is baie welkom om dit te doen. Dan geen uitruiling van skryfbehoeftes, penne, boeken, waterbottels, koeldrankbottels, eetgerei. Jy mag nie eers toelaat dat iemand anderste chips uit jou pakkie uitvat nie. Of jy mag nie chips uit 'n ander ou se pakkie vat nie. Dit is hoe ernstig dit is, mense. Ek kan dit nie oorbeklemtoon nie. En dan is rommelstrooi ook verbode. Die rede daarvoor, wel, rommelstrooi is in elk geval altyd verbode, maar hier is nou 'n ekstra dingetjie daaraan is, en dit is, jy die blikkie daar gegooi, jou hande was dalk besmet, iemand anders moet die blikkie daar optel en gaan weggooi. Dis ook kruiskontaminasie. So ek vra julle, en dit kan ek ook sê, ons skoolgronde was die afgelope maand silverskoon. So as daar nou goed rond lê, wie moet ons beskuldig? Raad 10 en Els, hoor julle my? Goed, julle moet maar 'n bietjie net reageer dat ek weet julle is nog wakker, hoor. Goed, ons het gepraat oor dit, die handreëlings het ons gepraat, die deurkosyne het ons gepraat. Dan wil ek net 'n baie belangrike saak ook onder julle aandag bring. Geen onderwyser, niemand mag jou vra om die saniteermiddels namens hom of haar te gebruik. Of, met ander woorde, die onderwyser kan nie hierdie pink borrel in jou hand stop by die deur en sê, ach, spuit gou gou my almal se hande wat inkom nie. Ons mag dit glad nie toelaat nie en ons kan dit ook nie toelaat nie. Wat gebeur as jy siekerig is deur die dag? Presies dieselfde prosedure as altyd. Jy gaan siekeboegte of na Tannie Liana toe daar by die afrolkamer en jy gaan sê vir haar, jy het 'n pyn hier of 'n pyn daar en sy sal na aanleiding van 'n paar vrae wat sy jou vra, sal sy besluit of jy huis toe moet gaan of jou temperatuur weer getoets moet word of jy dalk isolasiekamer toe moet gaan. Ek vra mooi, geen een hoef saam met die persoon wat nie lekker voel te stap nie. Geen een, ons stap soos altyd 1-1 op hierdie stoepe. Goed, dan wat die netheid aanbetref, seuns, julle hare sal nou, neem ek aan, vandag reg wees. Jy het nou genoeg tyd gehad om dit reg te kry. Ek vra, onthou nou, ek kan nie vir jou vra om jou masker af te haal, om te kyk of jou baard, jou snor geskeer is en jou saaidies reg is nie. Ek maak nou staat op jou integriteit. Dit is waarop ons gaan staat maak. En dan dogters, alle reëls rakende jou netheid is net soos altyd. Daar het niks verander nie, naals is kort, geen juwele, verkeerde juwele ensovoorts nie. Wat die kleredrag aanbetref, jou masker is nou deel van jou skooldrag. En dit gaan nog lank so bly. Dan die Christine het vir julle presies verduidelik hoe om daardie masker aan te sit, af te haal, te was, te stryk, vir jou veiligheid, jou huisgesin se veiligheid, jou skooliere, jou onderwyser se veiligheid. Elke dag was en stryk. Sweetpakke mag jy elke dag dra, mits jy dit vanmiddag was en droog laat word voordat jy dit môre weer aantrek. Dis integriteit. Ek is nie by jou huis, ons is nie by jou huis om te kyk of jy dit doen nie. So, as jy dit nie so kan doen om het te was vanmiddag, as jy by die huis kom uit te hang, dat het droog word, dan trek jy môre skoolklere aan. So, ons gaan nie 'n dag aan die klere koppel, soos altyd nie, maar jy kan dit dra soos jy verkies, met die voorwaarde, jy mag nie dieselfde klere 2 dae agter mekaar dra nie. En dan, ja, dis die korrekte winterstrag, nou met jou jive, serp en so voort. So wissel dit maar af as dit nodig is. Ek is baie amper klaar. Goed, baie belangrik, die veronagtsaming van die dra van die masker, die sosiale afstand en rommelstrooi is baie ernstige oortredings en dit kan jou 200 punte in die sak bring. Nou wil ek ook vir jou sê dat ons in hierdie afgelope maand nie een enkele
nie een enkele strafkaart uitgeskryf het nie. Dit is discipline. Dit is selfdiscipline. En ek weet, julle gaan daarmee inval. Twee laaste goed, rook is nog altyd verbode op hierdie skoolterrein. Ons weet daar is maar manne en dames wat hulle kansen vat, maar die saak is nou baie ernstiger, want dit is nou 'n oortreding om in die openbaar te rook. So ek lees graag vir julle die volgende wat advokaat Chris Stassen, wat ons advokaat ook by die TIG is, vir my aangestuur het nadat ek vir hom navraag daaroor gedoen het. Met die inwerktreding van die nuwe regulasies is rook in die openbaar tot 'n kriminele oortreding verklaar, vir solank die regulasies geld. Sou 'n leder gevang word dat hy of sy rook op die skoolterrein, kan die polisie betrek word om daarmee te handel. Dit sal effektief die skoolbeleid vervang, aangesien die regulasies dit vereis. So dit vervang die ding van, ons gaan jou net straf hier. Die oortreder kan gearresteer en aangehou word, 'n boete kan opgelê word, of jy kan in die hof verskyn, waar die hof dan tot 'n gepaste straf sal besluit. Moet jou asseblief nie blootstel hieraan nie. Die maklikste is, los jou sigarette, jou dagga, en wat jy ook al wil gebruik, by die huis, dan kan jy nie in die versoeking kom nie. Ek glo en vertrou dat ek nie nodig sal hê om hierdie stappe te moet volg in die res van hierdie jaar en totdat hierdie COVID-storie verby is. Bring vir jou 'n Ziploc sakkie saam waarin jy jou masker kan sit as dit sou nodig wees en handdoekrol, dit het ons gesê, of toiletpapier om jou bank skoon te maak. Die laaste deel waaroor ek wil praat is die badkamers. Dit is vir ons nogal 'n kwessie. En ons het nou mense wat by die badkamers sit en hulle ook sal help daar om op die korrekte manier in en uit te gaan ensovoorts. Slegs 10 leerders sal op 'n stadium op 'n slag gelyktydig die badkamer mag besoek en jy sal maar buite moet vasbyt. 1.5 meter van mekaar af, jy gaan jou hande ontsmet voordat jy in die badkamer aangaan. Na die gebruik van die toilet gaan jy jou hande op die korrekte manier was met water en seep, soos wat dit vir jou baie mooi verduidelik is, en dan gaan jy na buite waar jy 'n stukkie handdoekpapier sal kry om jou hande af te vee, sou jy wou. En dan gaan jy ook, wanneer jy terugkom in die klas, soos wat ons die jou hande saniteer, as jy in die klas ingaan, gaan jy weer self nou jou hande saniteer. En dis my story, maar voordat ons nou klaar maak, moet julle nou vir my asseblief registeronderwysers, vir my uitdeel die harde kopie van die COVID-vorm. Julle moet dit asseblief vir my nou volledig invul, en daarby teken, vandag se datum asseblief, en dan wil ek jou vra of jy reeds die app nou op jou foon afgelaai of ingevul het. As jy dit nog nie gedoen het nie, moet jy dit nou doen. Terwyl die vorms uitgedeel word vir die COVID, dan kan die registeronderwysers ook vir ons die inligtingstukke wat elke leder moet kry nou uitdeel. Sodra jy die COVID-vorm ontvang het, kan jy solank jou naam en alles wat daarmee saamgaan invul. Terwyl jy dit invul, sal die registeronderwyser ook vir julle elkeen 2 maskers uitdeel. So ons gaan nou so, kom ons sê so 5 na 7 minute hiervoor toelaat. Is dit nou nog op lig? Ja.
Goed, hier by die saal moet hulle net gou hulle penne buite gaan haal, want ons het nou nie vooraf dit gereël nie. Ons gee maar 'n kansie. Henry, kry net van een van die COVID forums asseblief, van die COVID forums, een van hulle. Goed, baie maklik om die vorm te voltooi. Ek is seker jy is klaar by nommer 1. Dan jou naam en van telefoonnommer. E-posadres en ons verkies jou Jim Foucher e-posadres asseblief. Het gesê. Terwyl die vorm ingevul word, registeronderwysers, soos ek gesê het, kan jy dan solank die maskers uitdeel. Goed, dan kan jy omblaai, ek weet nou nie mooi waar jy is nie, maar dis eintlik maar net tiks wat jy maak, en daar is die simptome, droë hoes, seer keel, koors, het jy jou koors ingevul op die app, ek wil hê jy moet dit vanoggend hiervoor vir my opskryf ook, jou koors, of jy kan dit sommer daar langs aan skryf, is reg. Dit wat jy vanoggend gemeet het, kort van asem, kopseer en skielike aanval van griepagtige simptome die afgelope 2 dae. Diarree. Ek is by nommer 8, het hier die afgelope 14 dae in een van die volgende kriteria voldoen. Daar kan julle, ek wil toch net kyk by die 4de een, die begrafnis. Nou, die afgelope 14 dae, so as jy nou saterdag by begrafnis was, ga jy nou vir die volgende 14 dae ja moet merk daar. So, julle moet baie mooi kyk, dat jy nie sommer nou net uit gewoonte alles Nee, merk nie, ne, ons moet baie seker maak daarvan asseblief. En natuurlijk, as jy nou in contact was met 'n bevestigde COVID-19 geval, dan behoort jy eintlik nie te wees nie. Dan is daar 'n verklaring wat sê met die ondertekening van hierdie dokument, erken jy dat jy met die inhoud vertroud is en volgens die inhoud sal handel. Verder verklaar jy dat jy na die beste van jou kennis nie tydens die ondertekening hiervan die COVID-virus onderlede het nie. En dan nommer 10, verontagsaming, dit wat ek vir jou reeds gesê het, sal as grove nalatigheid beskou word.
En jy stel jou medeskoliere, personeel, terreinwerkers, admin in gevaar. En dan onderteken jy dit. O, daar is die huidige temperatuur wat jy daar ook kan invul. Ek het vergeet, hy is daaronder. Goed. Hoe ver is jy hier in die saal? Laat ons gou-gou sien. As jy klaar is, steek jou hand op, dan weet ek jy is klaar. Goed, ek gaan nog so 'n minuut gee vir die klasse en dan kan ons aangaan met die program, meneer Wilken. Wie kon sê wat hulle nou inneem? Kan ek vra dat al die registerpersoneel dan vir my daai vorm sal inneem wat so pas ingevul is asseblief? Neem vir my net daai vorms in al die registerklasse. En dan moet dit asseblief alfabeties gerangskik word voordat u dit vir mevrou Strydom stuur by kamer 8 deur die loop van die dag. So u kan net die vorms nou inneem en dan op die tyd vir ons dit alfabeties plaas en dan kan u dit vir mevrou Strydom stuur deur die loop van die oggend asseblief. Ek glo in die registerklasse het die leerders nou hierdie pakkie dokumente ontvang wat ek sommer so wil wys en ek gaan net vinnig saam met die leerders deurgaan. Ek praat baie prakties met julle. Hoe lyk 'n dag by Jay van nou af? Rondom klasse, ingang, uitgang per dag en so voort. So as jy saam met my gaan blaai nou in daai pakkie, op bladsy 1, behalwe nou die verwelkoming wat jy aan die voorkant gehad het, skus bladsy 2, daar sal 'n bladsy 2 aan die bokant wees. Die eerste belangrike ding waarop ek jou aandag wil vestig is die toegang by die skoolterrein elke dag. Daar gaan net 2 hekke oop wees, die hek by die netbalbane, en dan het heel wat van julle vanoggend hierdie hek begin gebruik by die teerblad. Asseblief nie die groot hek by die teerblad nie. Dit is waar die onderwysers gaan inkom. So jy kan slegs geskandeer word by die klein hek. En ek wil vir julle vra om die verkeer saam met julle ouers so bietjie vir my te gaan hanteer in die oggende, want dit gaan baie besig wees by die netbalbane hek. Dat vra vir julle ouers, ry net 'n entjie aan en laai julle hier by die teerblad ook af. Laat ons kyk of ons daai hoeveelheid kinders wat elke dag inkom so bietjie kan spasieer. Onthou die matrieks gaan van môre af saam met julle ook skool gaan en dan is daar net heel wat meer leerders nog wat hanteer moet word. Jy kan op geen ander hek inkom by die skool en probeer skelm wees nie. Ek vra vir julle baie mooi. Dit is waar jy jou temperatuur gaan ontvang. Dis waar jy daai app moet gaan voltooi voordat jy toegang eers op die terrein kan kry. Dan was daar ouers wat vanoggend ingery het by die voertuigpark om die leerders daar af te laai. Ek wil vra dat ons dit asseblief nie sal doen nie. Hulle kan julle wel aflaai by daai groot hek, maar julle besef dat daai voertuigpark is die plek waar die matrieks met hulle motors kan stop. En dit gaan 'n redelike verkeersopeenhoping môreoggend veroorsaak as ouers nou in en uitry by daai hek ook. Hier's genoeg hekke nou waar julle kan inkom, geskandeer word sodat ons hulle kan julle maar met veiligheid aflaai. Hulle hoef nie in die voertuigpark in te gaan nie. Dan het julle gesien, die skanderingtyd is ongeveer van 7:00 af. Nou daar is leerders wat vroeër afgelaai word, dan kan julle by die netbalbane hek ingaan. Oom Jap is gewoonlik daarso waar hy wag vir sy werkers vir die dag en dan kan julle met sosiale distansiering wag by die netbalbane totdat die personeel opdaag om die skandering dan te doen. Dit is natuurlik nou jou taak om rustig deur hierdie dokumente gaan lees en te kyk wat word alles van jou verwag. So op bladsy 3 sê ek nie veel nie. Ek gaan verby bladsy 4, ek gaan tot op bladsy 5. Op bladsy 5, baie belangrik, waar mevrou Strydom reeds na verwys het, is die badkamers, 'n maksimum van 10 leerders per badkamer gaan toegelaat word.
En dan sê julle sien, ons het persone daar gaan aanstel wat moet help met die badkamer. En ek noem hulle my badkamerbestuurders. Hulle is nie skoonmakers nie. Hulle het baie, baie spesifieke opdragte van hoe hulle die badkamers moet hanteer. Hulle het 'n stelsel om seker te maak dat daar nie meer as 10 kinders op 'n slag in die badkamer sal wees nie. So ek vra asseblief, wees gehoorsaam aan hulle, luister wat hulle vir julle sê. Daar moet sosiale distansering wees. Daar is merke gemaak ook. So dit beteken, daar sal die regte prosedure sal gevolg word by die badkamers ook. En dan dink ek die netheid van die badkamers het net nog belangriker geword. Daai mense het ook bijvoorbeeld onder andere opdrag kry om kort in te gaan in die hele badkamer elke keer te saniteer en mooi skoon te maak vir julle. So julle sal ook sien die badkamers is regtig in 'n baie mooi toestand op hierdie stadium. Dan sal julle sien net onder dit, dis so in die middel van die bladsy, die badkamers by die gymnasium word op hierdie stadium oopgesluit, maar dis nie vir julle gebruik nie. Daar is nie sanitering by die badkamers nie. Die badkamers word gegee vir die bouwers en die werkers wat besig is om die klaskamer te voltooi. So dit is die badkamers wat hulle mag gebruik. So asseblief moenie pauses as julle in die snoepie omgewing is van die badkamers gebruik maak nie. Wat die skool aanbetref is daar geen veiligheid gesorg by die badkamers nie. Dis alles hier onder by die skool. Julle kan verby bladsy 6 dan blaai. Bladsy 7. Bladsy 7 is baie, baie belangrik vir jou. Daar word gepraat van die emosionele bystand. Ek haas my, want ek wil graag dat Tannie Esta ook so 1 of 2 woorde nog met julle praat. Maar punt nummer 5, daar is baie belangrik. Hoe gaan jou dagprogram elke dag lyk? Daar so aan die linkerkant is dit hoe 'n typiese dag gaan lyk van môre af. Die eerste periode, wel die skool wat 25:07 begin, maar die eerste periode wat dan 7:30 wegspring, 3 periodes, pauze, weer 3 periodes, pauze en dan tot en met 2:30. En dan sê julle sien, daar staan baie belangrik, geen extra klasse buite hierdie tye nie. So jy gaan nie meer inkom vir extra wiskunde klasse, biologie klasse, skynat klasse nie, want julle besef, elke keer as iemand van die terrein afgaan, moet hy elke keer geskandeer word. So ons kan nie meer 6:00 in die aande klasse gee nie, want dan moet hierdie hele skanderingsproses wat ons in die oggende deurgaan, moet elke dag herhaal word vir daai terugkom van leerders. So 2:30 wil ons julle graag uit die terrein uit hê. Daarom gaan ons as julle 2:30 uitkom, gaan al die hekke vir julle oop wees om so vinnig as moontlik van die terrein af te kom, nie net die 2 toegangshekke nie. So die hek by die 3 verdieping gaan oop wees. Die teerbladhek gaan oop wees waar die personeel inkom. Outomaties die 2 toegangshekke. Asseblief, ek vra vir julle kom so vinnig as moontlik van die terrein af, want dan moet die hele skool weer van vooraf gesaniteer word vir jou om môre veilig terug te kom skool toe. En jylle kan dink wat so proses is dit elke dag, om seker te maak dat al die klasse reg en skoon vir jylle elke dag gaan wees. So, moenie hana nie, moenie rondkeier nie, 2:30 as die klok lui, kom jylle so vinnig as moontlik vir my van die skoolterrein af. Vrydag kom jy vroeër uit, dis die programmetjie aan die regterkant, dan kom ons 2:20 uit, en dit is 'n gewone lang dag periode rooster, so wat ons gehad het op Dinsdag en Donderdag in die eerste kwartaal. Daarom sy sien die tye so klein bietjie meer aangepas, daar is net 1 pauze, en ons wil graag 2:20 uitkom op 'n Vrydag. Neem asseblief kennis van daai tye. Bladsy 8. Klaswisseling en pauzes. Dit het krities belangrik geword nou, dat ons in die regte rigtings gaan begin wissel. So dit wat die VRL gevra het in eerste kwartaal, gaan nie meer plaas, want jy kan nie nou meer die kortste pad stap na jou klas toe nie. Daar gaan sekere trappe wees en rigtings waarin ons gaan beweeg, waarin ons wil hê die hele skool moet in dieselfde rigting beweeg. Daai ding dat jy 2:20 langs mekaar loop is heeltemal van die baan af nou. Jy loop links, jy draai jou tas in jou regterhand as jy hom op jou rug dra nie en jy loop agter mekaar na die verskillende klasse toe met daai 1.5 meter spasie uit mekaar uit. So daar gaan nie meer kans wees dat ons kan bondel op die stoepe nie. Die frustrasie het reeds aangeraak, dat die personeel het opdrag gekry, dat jy asseblief tog by die klas gaan die personeel jou ontvang en jou dadelik laat instap. Niemand wag mee buitekant klasse nie. Julle sal ook sien, ons het die asdromme in die middel van die stoepe gaan sit, en dis doelbewus, dis nie dat hy daar vergeet is nie. Dis om seker te maak, dat ons verby mekaar kan beweeg in verskillende rigtings op die stoepe. So ek gaan vannig met julle daai punte deur, ons hou altyd links, ons moet agter mekaar loop, by die B-hokkieveld kan jy net van die A-rugbyveld
naar die drie verdieping te beweeg. Dus kom ik praat daar van suid na noord. Jy kan niet meer vannacht omski daai kant toe, as jy vannacht by meneer Stylse klas of juffrou Esterhuysen se klas moet uitkom nie. Daai van nou af gaan net een suid na noord richting wees. Dieselfde geld achter die schoolzaal, hier waar die ou siekekamer of waar die siekekamer was en die personeelse rekenaarkamerkie, jy kan slechts loop van die schoolzaal af naar die laboratoriums toe, met andere woorden van noord naar suid. Jy kan definitief niet nou meer teen die richting beweeg nie. So dit het kritisch belangrijk geworden dat ons bij die richtings nou sal hou. Hetzelfde met die trappen. Ons wil so min as moontlik verkeer op die trappe hê teenoor mekaar en op een hoping, en dat jy aan die reëlings moet vat enzovoorts. So die trap naast om die Groblerse klas, daar by die Biehokkieveld, dit gaan net een optrap wees van nou af. By kamer 11 by juffrou Jannekusse klas, dit gaan net een aftrap wees. Dan by kamer 9, dit was by juffrou Michaanse klas, juffrou Joubertse klas nou, gaan net een optrap wees, en dan hier by die LWO kantore gaan net een aftrap wees. So ons gaan definitief die trappe nou so gebruik. Jy stap totdat jy by 'n trap kom wat jou op en af kan laat beweeg. Wat ons gaan doen by die rekenaarklasse is die volgende. Ek wil vra dat die mense wat by die rekenaarklasse aankom, dat ons by die staaltrappe by juffrou Annemarie se klas al inbeweeg, en by die trappies op waar juffrou Hyman en juffrou Oosthuysen se klasse is. Ons gaan net uitbeweeg by die trappe. So die intrappe is net by juffrou Annemarie se klas, hier by die staaltrappe, by die saal, en die ander trappe is net af, sodat ons dieselfde richting verkeer kan hê as die ander leerders wat by die trappe afkom. Dit het reeds gepraat oor die skooldrag en oor die nettyd. Die snoepie op hierdie stadium gaan ons oopmaak, en daar gaan ook sosiale distansiering plakkers daar wees. Kom ons bly by dit, ons gaan dit monitor of het werk, en ons wil dit graag vir julle oophou, maar jy het ook gesien as twee pauzes, so jy kan jou aankope gaan spasieer deur die dag daar, dis die een ding, en dan die ander ding is, ons wil veilig wees daarso. So kom ons luister na die opdragte waar daar uitgegee word, dat ons kyk dat ons daai snoepie vir julle kan oophou. Dan op bladsy 9. Die klerebank hanteer ons soos wat hulle dit nou doen by die waterfront, molplekke en sovoorts, dat jy kan nie meer net gaan klere aanpas en weer teruggang op 'n hanger nie, want jy wil nie graag klere dalk gaan aanpas wat 'n vorige persoon gehad het wat positief is nie. Daar is die WhatsApp nommer van die klerebank. Dis hoe tannie Annemarie graag met julle wil werk oor dit. Julle WhatsApp haar, jy kry jou bestelling, jy doen die betaling op Carry App of met EFT, sy sal dit met jou reël daar, en sy maak letterlik jou pakkie vir jou op, en sy sal sorg dat daai pakkie by jou uitkom. So die klerebank is nie meer soos 'n gewone winkel wat jy net kan ingaan nie. Sy sal ook laat weet as daar pakkies beskikbaar is en jy moet dit net gaan afhaal, maar gebruik asseblief daai WhatsApp nommer. Sy is baie gemaklik om op daai manier met julle met die klere te werk. En dan by 5.7 het ek reeds gesê van die uitgang aan die einde van die skooldag, dat ons al die hekke vir julle gaan oopmaak, dat julle so vinnig as moontlik afbeweeg. Dan, as jy dan gaan omblaai, behoort jy dan nou te kry die 10 A's, ek het jou 'n aparte bladsy laat afrol, want lyk my het gemis by jou, en dis 'n bladsy waar daar staan aan die linkerkant, is die dagprogram, en aan die rechterkant, is die toetsrooster wat oor 2 weke gaan begin, dat jy sal kennis neem van dit. Ek sê weer graad 10 A's, dis 'n aparte bladsy wat ek nou vir jou uitgedeel het, is nie deel van jou pakkie nie, uit om een of ander rede nie afgerol nie. Goed, so jy moet asseblief baie mooi gaan kyk, dat jy vandag begin die 6de Julie by dag 1. Hierdie dag gaan nie ooreenstem met jou dagboek nie, want alles het, al die beplanning het verander julle. So die dag waarop jy gaan werk is op hierdie dag rooster, dis kom ons om vir jou afgerol het. So jy het vandag dag 1 ingepak, môre is dag 2, jy sal sien as jy na jou dagboek toe gaan, gaan daar staan môre in die dagboek, dat dit dag 1 is. Jy ignoreer dit en jy hardloop asseblief op hierdie dag, dis hoe ons dit gaan indeel het. Jy kan nog steeds jou dagboek gebruik om jou huiswerk in te skryf en sovoorts, maar jy gaan definitief nie met daai dag hardloop nie, hier is die dag. En dan het jy ook sommer jou toetsrooster ontvang en watter toetse skryf jy watter dag. Dit sal die personeel met jou deur gaan. My laaste opmerking is by die volgende bladsy. Nou moet jy die 10 A's terug gaan na jou pakkie toe, waar daar dan nou sulke roosters vir jou gegee word.
Jy moet nou blaai en dan gaan jy nou kyk, daar is dag 1, periode 1, 2, 3, 4 en so voort. Wat baie belangrik is oor die rooster is die volgende. Jou rooster soos wat jy gevolg het in die eerste kwartaal het nie verander nie. As jy op dag 1, periode 1 wiskunde sou gehad het, dan het jy nog steeds in daai periode wiskunde. Al verskil nou net is, jy gaan dit in 'n ander lokaal moet hê. So ek vat 'n voorbeeld, die graad 11 wat by my wiskunde gehad het, waar ons altyd in meneer Corneille Erasmus se klas gesit het met die TT banke in klas gehad het daar. Jy gaan nog steeds in dieselfde periode gaan jy die wiskunde hê, maar jy gaan in 'n ander klas dit hê. En dit is wat al daai syfertjies beteken. Ek is byvoorbeeld by die 11 A's op die eerste periode. Dit gaan nou nie by die graad 10's wees nie. Jy kan self gaan kyk in jou rooster. Gaan daar byvoorbeeld staan SD nommer 8, TR 10, VL 111 en so voort. Dit is die klaskamernommer by wie jy gaan klas hê. Jou personeel het dieselfde gebly. Jou periodes het dieselfde gebly. Hierdie word 'n lokale rooster. Met ander woorde, jy gaan na sekere lokale toe trek as jy 'n sekere vak gaan hê. Hoekom moes ons dit doen? Ons moes na klasgrootes gaan kyk het, laat die klasse groot genoeg is om al die banke te vat wat daar moet wees om verskillende kombinasies te kan hanteer. So jy trek nie nou meer agter 'n onderwyser aan nie, jy trek na 'n spesifieke lokaal toe en die onderwyser gaan jou by daai lokaal ontmoet en dan gaan jy jou vak daar hê. Nou al jou 6 dag siklus roosters is dan daar uiteengesit. Jou personeel het dieselfde gebly. Jou periode het dieselfde gebly. Jou lokaal het 10 teen 1 verander. En jy moet asseblief na daardie lokale toe trek. Dit is al wat ek met jou wil praat oor die praktiese toepassing van hoe 'n dag gaan werk en hoe jy daarna moet gaan kyk. Daai is bitterlik belangrik van hoe jy daai rooster moet volg nou asseblief. Ons sal, dalk moet ek net daarmee afsluit, dis wat ek nog heeltyd vir die matriek gesê het. Hierdie julle is 'n teoretiese dokument. Nog nooit in die geskiedenis van die wêreld het 10s en 11s by JF teruggekom op so 'n manier nie. So dit kan wees na 3 periodes, laat ons 'n probleem optel en dan hanteer ons die probleem en dan verander ons 10 teen 1 aan die dokument. Hierdie is nog net 'n plan wat in ons kop afgespeel het julle. Hy is nog nie prakties uitgevoer nie. So ons het gaan beplan oor wat kan ons doen om hom die maklikste te laat werk, maar as ons praktiese probleme optel, dan hanteer ons dit soos wat ons het gedoen het met die graad 12's ook. En so gaan hy heeltyd bly verander, totdat ons by 'n systeem uitkom wat ons sê, oké, okay, teorie en praktyk het nou by mekaar uitgekom. En dit is asseblief, so niks wat hier opgetel word as 'n uitdaging, is 'n probleem nie. Ons gaan hanteer hom net. En ons maak 'n nuwe plan om hom te laat werk. Maar dit is die dokument waarmee ons nou gaan besig wees, soos wat ons die uitdagings hanteer ook asseblief. Ek vra vir Tannie Esta om nader te staan. Sy gaan net so klein bietjie vinnig met jou praat oor die emosionele bystand wat ons wel verleen aan die leerders, onderwysers op hierdie stadium. En soos hy sê, 5 minute asseblief, wat sy net met julle kan praat. Terwyl ons regmaak hierso, kan ek vra dat almal wat bussies ry, in die oggende of in die middag dan nou, as ons die klok lui vir die eerste periode nou hierna, dat ons asseblief dan saal toe sal kom. Almal wat van bussie vervoer gebruik maak, moet asseblief saal toe kom, as dan die Esta nou klaar gepraat het. Hallo julle, meneer Henry fluister nog hier, 5 minute, dit word 4:30, 4:20, môre. Ek wou vir julle in die begin gevra het, hoe voel julle? Maar ek gaan dit nie nou vra nie, want ek is bang julle sê vir my, julle is oorweldig. Ek dink, jy gaan dalk vir my sê, Tannie, my jaar het ek gedink, gaan so lyk. Hulle gaan dit nou wys vir jou. En nou lyk die jaar skielik so. Daar's ons. So, dis waar ons allemaal is, nee. Ons is op een planeet. Julle is 3 maande terug hier weg en julle is terug en ons is skielik op een planeet, allemaal by mekaar, allemaal vir mekaar. En dan as ek vir jou sê, maar hoe voel jy dan? Dan sê jy dalk vir my tannie, so, ek weet nie hoe om vir jou te beskryf hoe dit is nie, maar dit is hoe ek voel. En dan vir oggend is ek dalk nog oorweldig of nog 'n streepie, 'n krulletjie by in daai chaos.
Baie mense beskryf hierdie jaar as die jaar van verliese. Verliese as gevolg van alles wat jy verloor het. Jy het dalk jou routine verloor, jou lewe soos het was, skool soos het was, jou sport of jou prestasies. Jy wil dalk nog vir sportbeurs na volgende jaar aansoek doen en jou graad 11 goed prestasies moes goed gewees het en nou is sport weg. Jou vriende, jou vakanties, alles het verander. Miskien het iemand siek geword, miskien is iemand oorlede naby aan jou. Miskien het jou ouers hulle werk verloor of hulle inkomste. Daarom is dit vir my goed dat ek net vir jou wil wys hoe lyk verliese. As ons na verliese kyk, dan sien jy daarbo links by stages of grief. Daar is die trauma, daar is die slegte ding wat gebeur het. En dan gaan mense in so 'n emosionele gat amper in. Met verskillende fases. En al hoekom ek dit vir jou wys, ek wil hê jy moet jou emosies herken deur hierdie tyd. Miskien is dit skok aanvanklik. Dan kom ontkenning, ek voel niks, namnis. Dan kom woede, jy's kwaad vir iemand, jy's lus en skop die hond. Maar die arme hond het niks gedoen nie. Jy kom net agter jy's geïrriteerd. Of miskien wil jy kom jy agter jy's af. Jy voel net nie lekker nie, jy's 'n ding wat oor jou hang en jy weet nie wat dit is nie. Miskien heel op die einde kom jy by aanvaarding. Waar jy kan aanpas, waar jy die verlies aanvaar het en dan kan aanpas. Dit is nie 'n kognitiewe ding nie. Dis niks hoe ons verstaan nie, want ons is groot, ons verstaan dit. Dis hoe jy voel. En dit gaan nie so mooi stappie vir stappie nie. Dit lyk soos die klompie regs. Dis chaos. Jy gaan sê net maar van skok reguit na hoop toe of na affirmation en terug na veer toe. Jy gaan heen en weer, heen en weer. Die belangrikste is, hoe hanteer ons dit? Tannie, as jy nou vir my sê, ja tannie, ek voel so, ek is party daar kwaad, party daar as ek net down. Tannie, maar wat moet ek doen? Die belangrikste is, hoe om dit te hanteer, ons moet asemhaal. As ons normaalweg asemhaal, dan haal ons maar met ons longe asem. Maar nou, as ons vir stres, of vir so iets asemhaal, dan haal jy met jou diafragma asem. Met ander woorde, haal diep asem, op 'n telling van 1 tot 8. Dan hou jy jou asem vir 4 tellings en dan blaas jy weer stadig en diep uit op 'n telling van 1 tot 8. Jy haal 2 of 3 keer so stadig en diep asem. Die een ding wat mens moet weet, jy moet weet waar is jou happy place. Jou happy place is die plek waar jy naartoe kan gaan. Ergens in die natuur, sê maar op die strand of by 'n rivier of in 'n woud. En jy gebruik jou sintuie en jy beleef jou in daai happy place. Jy hoor die water loop. Jy hoor die voeltjies sing. Jy ruik die natuur. Jy voel die son op jou vel. Sê net maar jy hoor die branders. Jy ruik die sonbrandolie. Gebruik jou sintuie en gaan na jou happy place toe. Want jou subconscious mind weet nie waar jy is nie. En as jy daai prentjie in jou kop het, dan ontspan hy. Want dan dink hy, jy's daar. Dis belangrik dat ons daai 2 stappe doen. Jy haal asem, gaan na jou happy place toe en dan kry ons 'n plan. Baie het al vanoggend gepraat van Daniël en Josef en onthou, hulle het almal in 'n slegte ding ingegaan, maar hulle het dit gemaak. Hulle het vasgebyt. En dis wat van my en jou verwag word. Hoe byt ons vas in hierdie COVID-19 pandemie? Ons is 'n Daniël wat in die leeukuil gegooi word. Jy moet vir jouself sê, jy gaan die Daniël wees, want jy weet wie's by jou. Jy weet dat Jesus in jou is, by jou is. Dit nou eendag Paasnaweek gevier, met ander woorde, aan die ander kant van twyfel, aan die ander kant van vrees en angs, is die opstanding. Het Jesus uit die doodheid opgestaan. En kan Daniël daar wees, en kan al wat 'n slegte ervaring is kom, en ons kan daar deurkom. So, dan maak ons 'n plan. Dan sluit ek af om te sê, ons noem nie hierdie jaar die jaar van verliese nie. Ons noem dit die jaar van groei. Die jaar van vernuwing. Die jaar van geleenthede. Want vir die eerste keer gaan jy nou dalk anders vir die lewe voorberei word. Anders as wat jy gewoonweg in graad 10 en 11 en dalk 12 aangegaan het, nou kry ons 'n geleentheid. Wat die goeie Vader weet hoekom, kry ons daai geleentheid om ons anders voor te berei. So,
As daar enige iets is wat jij oor twyfel, enige emoties wat jij zwaar beleef, of wat jy nie weet wat aangaan nie, kom naar de LOO toe. Ons is daar elke dag skoolure vir jou en jou ouders en ons help jou. Partij keer gaan ons bel, partij keer gaan ons zoom en ons gaan jou help met enige emotie. Dieselfde ook met akademie. Baie sê vir my tannie, ek is onzeker, gaan die onderwijsers raas vanoggend? Niemand gaan raas vanoggend nie. Ons gaan kalm wees, want ons is samen in hierdie ding. As jy sukkel met akademie, as jy vakke verander het en nou verlore is, of as jy die hele lockdown het jou net teruggesit, ons is daar vir jou, ons help jou. Baie sterkte vir julle en baie welkom terug. Dit was Jesus. Dankie tannie Esther. Dames en here, ons gaan binnenkort nou die klok laat lei. Jy moet nou seker maak, het die register geneem? Dis die eerste ding. Het die leerders die forums ingevul en het die dit weer ingeneem om het alfabeties van mevrou Strydom te gee? Het elke leerling die pakkie dokumente of aantekening ontvang oor hoe gaan die protokol werk en die dagprogram met die roosters? En het elke leerder ook sy masker ontvang wat hy dan nou kan dra? Nou ons gee daai eerste masker vir jou gratis, ander skole moes het koop. Ek wil iemand om met trots dra, daar is ons mooi jive op hom gesit, ek dra myne nog elke dag, wel ek het twee, want ek moet nou die een was, moes nou eers elke dag, so ek dra met trots, wil jy moet hom ook met trots dra, en dan kan jy by Carry App, kan jy vir jou nog dan bestel, hy voldoen aan al die spesifikasies medies, met een sertifikaat, en dis kom ons om vir julle gekry het, hy het al die drie la in wat hy moet in hee, hy gaan jy die beste beskerm, wat hy jou kan beskerm, hierso by die school. So, as ons die klok nou lui, gaan ons na periode 1 toe gaan, daar gaan 3 periodes wees, dan een pauze, en dan 5 periodes. So, as die klok lui, kan die leerders dan na periode 1 toe gaan, op dag 1 se rooster asseblief. Hierdie 10 A's wat in die saal is, julle moet net vir my vir 'n oomblik agterbly, laat ek net met julle reël oor die multisentrum, en dan gaan ons die klok laat lui, en dan gaan ons na periode 1, dag 1 asseblief.